Hallo vriende. Dit wat jy hier op hier voorblad sien is 'n deel van Spreuke 31 uit die ou Afrikaanse vertaling Bybel 1933 53. Die rede vir hierdie klankgreep is ek beplan om die hele Bybel in Afrikaans 3353 vertaling Ek klink hier besit die hoofstuk vir hoofstuk van Genesis 1 af, tot en met die einde van Openbaring. Ek het vroeër 'n voorwoord gedeel met musiek agtergrond. Daar was 'n bietjie klagtes gewees oor die musiek agtergrond. Hierdie een is natuurlik sonder die musiek agtergrond en dit sal ook so wees met elke hoofstuk van die Bybel wat ek gaan doen. As jys al belangstel om hy te borg, alles is dit met R5 kan jy so maak, jy kan vir my 'n e e-mail stuur, 'n e e-pos stuur. Messenger 707 boodskapper@gmail.com. Dit sal ook in die kennisgewing wees hier onder aan die video. Onthou, staan my by, help my. Dis baie werk om dit te doen. Ek doen dit ook sodat mense wat nie mee mooi kan sien nie, ons ouer ghardes, ons blinde mense of selfs vir mense wat net wil werk toe ry en luister na die Bybel. Daar is Afrikaanse klankgrepe, maar nie die 3353 vertaling nie. Help my en ons bou aan iets. In 1933 Die eerste Afrikaanse vertaling van die Bybel verskyn in 1953 volle hersiening van hierdie vertaling. Aangesien hierdie uitgawe heruitgawe van die 53 vertaling is, word kortliks iets oor die agtergrond en oogmerke van albei hierdie uitgewers gesê. In die eerste pogings om die Bybel in Afrikaans te vertaal, is die staatete vertaling as bronteks gebruik dit het baie skerp kritiek ontlok hierna is die opdrag aan die vertalers om uit die brontekste te vertaal vir die Ou Testament was dit die masoretiese teks die sogenaamde kittel teks in hebreus vir die Nuwe Testament is die sogenaamde textus receptus as Griekse bronteks gebruik daar is destyds al besware gemaak teen die textus receptus Aangesien daartoe reeds beter tekste beskikbaar was maar met die oog op die grootste moontlike aansluiting by die staatsvertaling wat soos die King James-weerse die tekstes resepte gebruik het is doelbewus besluit om nie van die tekstes resepte af te wyk nie. Verder moet onthou word dat voor die verskyning van die 33 vertaling Afrikaanse gelowiges die Nederlandse Standaardvertaling as die woord van God beskou het. Hoewel die daaglikse omgangstaal reeds Afrikaans was om te voorkom dat die Afrikaanse vertaling lesers vervreem is besluit dat die vertalers so min moontlik van die Standaardvertaling moes afwyk. Dit het sowel woordkeuse as sinsbou gegeeld. Die uitgangspunt was 'n letterlike vertaling van die bronteks so getrou moontlik weergegee en ook sterk aansluiting sou vind by die tipiese kenmerke van die brontaal. Dit het verder beteken dat bepaalde woorde in die bronteks ook konsekwent moontlik met dieselfde woord in Afrikaans weergegee moes word. So moes 'n naamwoord met 'n naamwoord en 'n werkwoord met 'n werkwoord weergegee word. En oor die algemeen is geen woorde ingevoeg waarvoor daar nie ekwivalent in die bronteks was nie passiewe konstruksies in die bronteks is behou en daar is gepoog om selfs die sinsbou van die brontekste te behou die aanname wat hieraan ten grondslag lê is dat alle tale eenders is iets wat nie meer aanvaar word nie hierdie letterlike woord vir woord tipe vertaling was vir eeue die benadering tot en met die 1950s dog is besef dat nie alles letterlik vertaal kan word nie en dat die inhoud in bepaalde gevalle bo die vorm voorkeur moes geniet so staan in Job 5 vers 7 letterlik kinders van die vlam maar dit is in die 1933 vertaling met vonke weergegee volgens Genesis 9 vers 5 sal die mens se bloed geëis word van die hand van elke dier lewende dier wat reeds in die 30er jare nie aanvaarbaar was nie en eenvoudig as van al die diere vertaal is. 'n Ander oogmerk met die vertaling was duidelikheid sonder die implikasie dat die rol van die Bybelverklaer oorbodig sou word. J.D. Detoey, bekend as Toeshus, een van die vertalers het verklaar: "Wat ons volk kan verwag dis dat se Bybel deur ons duidelik sal wees. Duideliker as die staatefertaling. En dat ook die taalkundig duister plekke uit die Hollandse Bybel nie langer 'n vermoë is vir die Afrikaans leser sou wees nie. Die vertalers het goed geweet dat Bybelvertaling besonder eise aan 'n mens stel nou die vertaloeiers is dit TOYED die vertaling van die Bybel in Afrikaans Bloemfontein Nasionale Pers Hulle was ook bewus van die verskille tussen 'n oosterse en 'n westerse taal Die ander sielsbeweeg van 'n oosterling wat glad anders is as van die westerling Verskille in werkwoordtye en dat woorde soos kan Mahmud Wol Hoef gebruik moes word om te probeer om die Hebreëus weer te gee. Dit is ook interessant dat Hebreëse sake dikwels baie kernagtig stel. So gebruik die 1933 vertaling in die Siegel 47 vers 1 vyf woorde. Daar nou het hy my teruggebring om een Hebreëse woord te vertaal. Verder is Hollandse vorms van die staatte vertaling vereenvoudig soos heerskap hy voer wat heers word dit is interessant dat die staatou vertaling se vlees met menslike aardse natuur vervang is tog wou baie mense die 1933 vertaling nie aanvaar nie nuwe vertalings ondervind gewoonlik sterk weerstand omdat dit moeilik is vir mense om afstand te doen van bekende tekste en formuleringe wat hulle in tye van krisis ondersteun het vir sommige was die staatevertaling verhewe en in 'n taal wat by die Bybel pas en hulle was dus traag om die 1933 vertaling te aanvaar. Met die ingebruikneming van die Afrikaanse vertaling op 27 Augustus 1933 word die vyf eindvertalers deur die Bybelgenootskap versoek om dadelik met die hersiening van die vertaling te begin. Daar is besef dat Afrikaans as taal nog aan die ontwikkel was met 'n spelwyse wat nog redelik vloeibaar was. Verder kon weens die tydrowende drukproses destyds die laaste veranderinge ten opsigte van Afrikaanse spelings nie meer voor die publikasie aangebring word nie. Die vertalers besluit in April 1934 om met die hersiening te begin en die werk word aan Dr J de Tooi Ou Testament en Dr B B Keet Nuwe Testament opgedra. Maar in plaas van die beplande 2 tot 3 jaar Hierdie hersiening tot 1953 Faktore wat hiertoe bygedra het is die feit dat die vertalers met hulle gewone werk moes voortgaan, asook talle veranderings in die spelling van Afrikaans in hierdie jare wat meegebring het dat die hele Bybel 6 keer deurgewerk moes word. Die oogmerke met hierdie hersiening was veral om die puntuasie en spelling van die Bybel aan te pas in die lig van die jongste spelreëls. Die ersieners wou ook die latere ontwikkelinge in Afrikaans as taal inagnem. Sommige woorde en uitdrukkings in die 1933 vertaling wat aandoot gegee het, word meer konservatief vertaal. Slaaf word weer dienskneg. Jong meisies word maagde. Meneer word meheer. Bene word beendere. Vlerke word vleels. Skaapwagters word herders en bankiers word held wisselors. Ander gelyk geëikte uitdrukkings soos ons Vader en God se koninkryk word behou. Terwyl al teruggegaan word na die gebruik van 3de, 6de of 9de uur. Daar is ook gepoog om die lees van die Bybel te vergemaklik deur aan die sinsbou aandag te gee. Eindelik is daar ongeveer 5000 veranderinge aan die 1933 vertaling aangebring. Wanneer 'n mens in agneem dat daar 810 697 woorde in die 1933 vertaling is, is dit relatief min veranderinge. Aan die begin van 1946 was, was die hersieners eindelik klaar, maar twee letterkundiges, professor Du Plessis en Dekker moes ook nog eers die teks nagaan. Die Bybelgenootskap het in 1948 met die drukwerk begin. Maar soos in 1931 tot 1933 het die proefleeswerk weer baie tyd in beslag geneem sodat die hersiene uitgawe eers in 1953 gepubliseer is. Net om by te voeg dat deur hierdie vertaling van die Bybel het Afrikaans gegroei en is basies gebore as Afrikaans en daarmee groet ek tot en met die volgende hoofstuk Genesis 1